Goeiemôre. Dis my so 'n groot voorreg om saam met jou te kuier en saam met die Here Jesus tyd deur te bring in die skrif waar ons lees dat hy teen die berg besig was om mense te leer. Vandag praat ons dan oor die bergrede of miskien die bergpredikasie, soos baie van ons dit ken. Om dit mooi te verstaan, lees ek eers Matteus 4 vers 23, die laaste vers van die vorige hoofstuk, en dit is Jesus, het toe in die hele Galilea rondgegaan en die mense in hulle sinagoges geleer, die evangelie van die koninkryk verkondig en elke soort siekte en kwaal onder die volk gesond gemaak. Dan Matteus 5 se eerste vers. Toe Jesus die menigte mense sien, het hy teen die berg opgegaan. Terwyl hy besig is om te bedien, kom hy agter dat hierdie mense in groot getalle honger is om sy woord te hoor. En hier begin hy dan met die sogenaamde bergrede, die berglering. 'n Fantastiese gedeelte. Hierdie Matteus 5, Matteus 6 en Matteus 7, drie hoofstukke gewy aan hierdie pragtige rede van die Here. Dit is drie hoofstukke met 111 verse. En 'n wonderbaarlike waarheid in elkeen van hierdie verse gelewer. Die vertalers het hierdie gedeelte in Afrikaans opgedeel in 22 afdelings. En weet jy, ek wens so ons het tyd gehad om net oor al hierdie afdelings iets te sê. Maar kom ons neem kennis dat die Here Jesus 'n bergpreek gelewer het. Nou hoe dit presies dit was, is nie duidelik nie. Dit kon dalk agterna so saamgestel gewees het, want Lukas praat ook heelwat oor hierdie dinge wat die Here Jesus hier noem. Maar weet jy wat? Daar is soveel dinge wat ons kan leer uit hierdie pragtige bergpredikasie. Ons leer wat dit vra. Wat die vereiste is om werklik gelukkig te wees. Hoe om in hierdie wêreld tussen ander mense te leef, hoe om jouself te handhaaf, hoe om jou huwelik te bestuur, hoe om krisisse te hanteer en wat dit beteken om te luister na wat die Here Jesus sê in terme van die wet. Hy maak vir ons al hierdie dinge so pragtig oop in hierdie bergpredikasie. En ek is so bly dat ons dit in ons taal het om te kan lees. En ek hoop ek kan jou vandag aanspoor om weer te gaan kyk na die bergrede, die bergpredikasie wat ons Here Jesus hier teen die berg gelewer het. Mag dit vir jou 'n groot seën wees. Mooi dag.